Nou die eerste tool om stres te vernietig is eerstens verander jou frekwensie. So jy moet jou denke verander. Die oë is jou oë, die oggend as jou oë oop gaan. Die tweede ding was kry 'n duidelike intensie, 'n duidelike droom met joy en dankbaarheid wat jy absoluut in jou denke jou mee besig hou. Die derde ding vandag is kry vir jou mense wat positief ingestel is. Hou jou met positiewe mense besig, met positiewe leesstof, met positiewe goed wat jy luister. Want die geneigtheid is, ons praat met mense wat dieselfde dink en voel en hulle versterk ons net. Dis eintlik so Martie Martelgat tee partytjie wat jy hou. Jy praat oor en oor en ag, ons verstaan jou situasie. Ja, wie ek is ook daardeur en elkeen wil amper breek oor hulle negatiewe situasie. Hoe gouer jy daar uit gaan kom, hoe gouer jy gaan begin anders dink. Kry mense wat lief is vir jou lewe, hoop het vir jou lewe, opgewonde is vir jou lewe, want dit gaan jou oplig. Ja, maar nee, hulle is te positief. Hulle ken nie my situasie nie. Jy moet dit stop en kies wat jy wil hê.